Ons leef in 'n wêreld vol filters. Filters wat die foute gladstryk. Filters wat die beeld mooier maak. Filters wat ons help om die weergawe van onsself te wys wat ons wil hê ander moet sien. Maar agter elke filter is 'n regte mens. 'n Mens wat soms druk voel, soms moeg is, soms onseker is oor wie hulle werklik is. Wat as ons grootste geestelike stryd van ons tyd nie sonde is nie, maar voorgee. Voorgee dat ons reg is, voorgee dat ons sterk is, voorgee dat ons alles onder beheer het. Jesus het nooit so geleef nie. Voordat hy iets gedoen het, voordat hy homself bewys het, voordat hy 'n enkele wonderwerk verrig het 'n stem gesê: Jy is my geliefde. Nie oor wat hy gedoen het nie, maar oor wie hy was. Hierdie reeks is 'n uitnodiging om die val self wat ons gebou het neer te lê, om uit te stap uit prestasie, vergelyking en druk, om die verborgde plekke in die lig te bring, om weer die vryheid van emosionele eerlikheid te ontdek, om oorgawe bo selfgenoegsaamheid te kies. Nie selfverbetering nie, maar heelheid. 'n Lewe met niks om weg te steek nie, niks om te bewys nie, niks om terug te hou nie, ongefilterd. Filter. Wat is filter? Ons het in hierdie 4 weke 'n pad gestap waar ek en jy uitgenooi word om hierdie selfvalsheid te breek wat die wêreld ons probeer indruk. En hierdie filters word gevorm deur kultuur, deur prestasie, deur die besittings wat ek het en natuurlik dan die begeerte om mense tevrede te stel. Ons is genooi om ons ware self in Christus te herontdek. Hoekom filters? Hoekom het ons gepraat oor hierdie reeks? Ek dink vanmôre spreek dit van self, nê. Mense is moeg. Mense word moeg vir die bestuur van 'n persepsie wat mense van hulle het. Partykeer die voorgee dat ek en jy al die geestelike antwoorde het en dat ons lewe uitgesorteer is en alles is net perfek. Hierdie instandhouding, hierdie geweldige werk van 'n beeld wat ons moet leef om ander mense om ons te probeer beïndruk. Mense wat eintlik nooit eers van ons gaan hou nie. Ons probeer ons hele lewe vorm sodat ons aanvaarbaar kan wees. En wat doen dit? Dit vat ons na 'n plek toe waar ons met gefragmenteerde lewens leef in soveel areas van ons lewe. Hierdie reeks moet jou en my vat na 'n plek toe waar ons onsself toestemming gee om net asem te haal en te leef, 'n ongefilterde lewe in Christus. En 2 Korintiërs 3 vers 18 kom en sê dit so mooi, hy sê, terwyl ons almal met onbedekte gesig, soos in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld, om heerlikheid tot heerlikheid as deur die Here wat die Gees is. Vir my is dit so 'n mooi metafoor, want die spieël doen 2 dinge. Die spieël laat jou voel jy's aanvaarbaar, of daai selfde spieël laat jou voel jy's nie aanvaarbaar nie. Die spieël het 'n manier om dit wat jy nie van hou nie, meer uit te lig, of dit waarvan jy hou, ook meer uit te lig. Jy sien, 'n filter in 'n eenvoudige definisie is enige iets wat verander hoe ons die werklikheid sien of aanbied, sonder om die werklikheid self te verander. As jy kyk na hierdie eerste prentjie, jy kan gou-gou vir my gaan na daai eerste een, kan ons sien hoe ver het filters al gekom. Julle het dit al gesien, ek het dit gebruik in my vorige preke ook. Maar Adam en Eva, die vye blare, was die eerste filter.
gevoel of hulle nie aanvaarbaar is nie, kom ons bedek en maak toe. Die tweede een, die man met 'n masker. Hoeveel mense ken ons wat by sekere plekke 'n persoonlikheid het en op 'n ander plek heeltemal anders. Die derde enetjie is 'n vrou met 'n indrukwekkende, ek weet nie of dit 'n poeier aanwensel is nie, maar dit het begin die vierde enetjie, die lipstifie en die laaste enetjie 'n Instagram prentjie waar sy eintlik baie oulik lyk met 'n ekstra paar ore. Ek het my vrou gevra om my vinnig deur 'n AI dingetjie te vat, jy kan hom vinnig opsit. Links is die ware Jakob en regs is iemand met meer hare. Maar kyk net hoe eenvoudig is dit. En hoeveel van ons in die wêreld laat 'n filterfoto, skielik, julle kan hom afhaal, dankie ouens, 'n Instagram foto word. Ons het vandag toepassings wat 'n mens kleiner, jonger, maarder, kleurvoller kan laat lyk in 'n oomblik van 'n knoppie druk. Ons het toepassings wat die kleurskemas kan verander, wat versteekte gebreke regmaak of wat gebreke versteek en regmaak. Dit verbeter gesigslyne, kontoure, kenmerke. Dit kry selfs reg om 'n atmosfeer te skep, maar dit het alles een ding in gemeen. Dit verdraai die werklikheid. Dis nie die waarheid nie. Dit skep 'n illusie wat nie bestaan nie. Want hier's die realiteit. Die waarheid bly die waarheid. Al wat gebeur is ons probeer die persepsie verander. En hoekom gebeur dit? Want ons probeer aanvaarbaar wees aan 'n opinie wat eintlik nie saak maak nie. Jy weet, vanmôre sê ek dit met die grootste vrymoedigheid. En ek dink baie van ons sal so voel. Ek is 'n sosiale mens. Ek's 'n ekstrovert. Ek is baie lief vir mense. Maar mense se opinie in hierdie fase van my lewe maak nie meer saak nie. Want ek is wat ek is. En jy aanvaar my soos ek is. Want in 'n baie jong ouderdom in my lewe het ek 'n klomp filters probeer aantrek om meer aanvaarbaar te wees. En hoe meer 'n mens in daardie slaggat trap, hoe meer verloor jy jouself. Geestelik doen ek en jy presies dieselfde. Ons leef baie keer deur filters wat gevorm word deur ons kultuur. Ons leef deur 'n vreesfilter. Wat gaan van ons word? Hoe gaan ons vorentoe? Here, U moet iets doen in ons land. Vrees maak ons lam. Ons lewe in 'n prestasiekultuur. Ons is mense, gister kyk ek weer 'n bietjie rugby. Ons is mense wat manies is met wen. Ons moet die beste wees in alles. Ons moet die top 10 behaal. Ons moet die beste in kultuur wees. As jy iets doen, moet jy net nie verloor nie. En nou vat ons hierdie in ons verhouding met die Here en ons voel ons verloor in ons verhouding met Hom, want ons kan nie verby hierdie prestasie kom nie. En hoe meer het ons dit in ons verhouding? Ons presteer nie, want ek lees nie elke dag 'n uur Bybel nie. Ons presteer nie, want ek bid nie elke dag vir 2 ure nie. Ons presteer nie, want ek en my man beklei nog met mekaar, of ek beklei met my kinders, en nou voel ek volgens die beplanning of die reëls van die wêreld, ek is 'n mislukking. Wanneer ons trauma beleef, Here, waar is U in hierdie trauma? Wanneer mense ons skielik nie meer goedkeur nie, en ons met ons baas 'n vergadering het, en ons baas is ongelukkig met ons, dan vat dit ons weer na 'n plek toe waar ons voel, ons beteken niks nie. Of ons lewe van 'n staanspoor van 'n teologie af, dat hoe meer ek het, en die beter besittings, en die groter karre, en die hoeveelheid huise, beteken dat ek in 'n goeie stand is met die Here. En wat gebeur met ons? In die verloop van tyd, weet ons nie eers meer werklik wie ons is nie, of wat ons is nie. Filters word die onsigbare lense waardeur ons lewens leef. As ek onsself vanmôre met die vraag moet konfronteer en voor jou staan en jou vra, wie is jy? Wat sal die antwoord wees?
Want baie keer wanneer ek en jy mense gaan konfronteer met daai vraag, sal hulle altyd vir jou sê wat hulle doen of wat hulle al bereik het. Maar daar's net een antwoord op die vraag wanneer ons gevra word wie ons is. En daai antwoord is: ons is 'n kind van die Here, vrygekoop, regverdig gemaak deur dit wat nie ek kon doen nie, maar wat hy namens my gedoen het. En wanneer ek en jy dit verstaan, beïnvloed dit die manier hoe ons interaksie het en hoe ons leef. Charles Horton Cooley het die volgende gesê: I am not what I think I am, and I am not what you think I am, but many times I am what I think you think I am. Hoor net wat se uitdaging is dit, om te probeer 'n lewe leef, wat aangepas word deur wat ek dink, jy dink ek moet wees. So nou hoor ek by jou, hoe dink jy ek moet wees? En jy sê vir my, Jonathan, ek dink jy moet iemand wees wat Sari Maree by jou neus kan uitvlieg terwyl jy praat. En elke dag 16 ure van daai 24 uur, probeer ek Sari Maree deur my neus blaas en te gelyk praat, sodat ek jou kan tevrede stel. En dan wonder ons, hoekom ons uitdagings, moegheid, spanning, angs in ons lewens beleef. En ons het gepraat oor hierdie holistiese manier van hoe ons hierdie filters in ons lewe moet afhaal. Lees saam met my Filippense 2 vers 5 tot 8. En vandag gaan ons bietjie praat oor 'n nederige uitdrukking deur ons lewe. Hy sê, jou gesindheid moet soos Jesus Christus in wees. Alhoewel hy self God was, het hy nie vasgeklou aan die goddelikheid wat hom toekom nie. Maar wat het hy gedoen? Hy het dit prysgegee. Hy het 'n slaaf geword om aan mense gelyk te word. En toe hy as mens geleef het, het hy homself nog verder verneder deur tot die dood toe gehoorsaam te wees, ja, tot die kruisdood toe. Wanneer ek die woordjie nederigheid sê, dan het baie van ons 'n opinie oor wat nederigheid is. Of ons dink dit beteken om altyd agter te wees, laaste te wees, nooit erkenning te kry nie. Of soms dink ons nederigheid beteken om onsself af te kraak, minder van onsself as ander te dink. Maar nederigheid is nie om minder van jouself te dink nie, dit is om minder aan jouself te dink. Ek wil dit weer sê. Nederigheid is nie om minder van jouself te dink nie, dit is om minder aan jouself te dink. Met ander woorde, ek verstaan wie ek is in Christus. Ek het nie nodig om myself op te blaas nie, maar in plaas van dat ek die hele tyd bepeins oor myself en my eie behoeftes, lewe ek nou van 'n postuur waar ander mense om my belangriker word as myself. Jy sien, nederigheid is basies wanneer ons besef, ons is nie die hoofkarakter van die heelal nie. Al voel dit soms so. Dis om te besef dat wanneer ons gaan sit, die son nie sak nie. Jy sien, dis om soos in 'n WhatsApp groepie te wees en nie altyd die laaste woord te wil hê in daai groepie nie. Al weet ons is reg, bly ons nog steeds stil en laat iemand anders daardie argument wen. Selfs al brand dit binne in jou om die antwoord te gee. Nederigheid sê, ek hoef nie alles te beheer nie. Self sê, maar wat as alles uitmekaar val? As ek dit nie beheer nie? Kan ons op die plek kom waar ons sê, Here, U bestuur. Jy sien, nederigheid is ook om hulp te vra, sonder om eers 3 dae deur moeilikheid te gaan. En vanmôre wil ek van myself persoonlik die uitnodiging maak. Moenie alleen probeer stry nie. Daar's mense wat omgee. As ek en jy net op die plek kan kom waar ons verby hierdie filters kan leef en kan uitreik vir hulp
Het ek al die antwoorde? Verseker nie. Is ek 100% uitgesorteer? Verseker nie, vra my vrou na die tyd. Kus nie. Maar ek is dalk net te oor, of dalk net iemand wat saam koffie kan drink, en so is daar vele ouens in hierdie kerk, wat bereid is. En ek wil vra, reik uit. Ek wil vanmôre jou ook uitdaag, as daar nie iemand in jou lewe is, wat jy net saam met jou deur dit pad kan vat nie, dan wil ek jou aanmoedig om iemand te kry, om iemand te soek, sodat jy 'n plek kan hê, dat as jy deur 'n moeilike tyd gaan, iemand jou kan bystaan. Nederigheid is om te erken wanneer ons verkeerd is. En ek weet, vir ons is dit moeilik, want ons wil altyd reg wees. Maar die vraag wat ons onsself konstant moet vra, wil ek reg wees of wil ek gelukkig wees? Om nie in 'n gesprek jou storie of ons storie elke keer 'n bietjie beter te maak as iemand anders se storie nie. Hoeveel van ons kan dit regkry om genooi te word na 'n braai toe en nie daai aand een storie van onsself te vertel nie en net te luister na die ander mense se stories? Nederigheid vat ons na 'n plek toe waar ons besef, ons is nie die baas van die plan nie. Ons is meer 'n spanlid wat die handleiding lees van dit wat die Here vir ons lewe beplan. Julle het al die analogie gehoor of die voorbeeld dat 'n mens net na 'n begrafnisplaas toe moet gaan om verlore drome en planne te beleef. Want baie mense in daai konteks het gekies om hulle lewe so te bestuur en nie toe te laat dat die Here sy wil deur hulle lewe bestuur nie. Wanneer ek en jy eerlik is, verstaan ons vanmôre, nederigheid is wanneer ek en jy op die plek kan kom en kan sê, goed Here, U weet beter. U weet wat die plan is. U weet hoe U wil hê ek moet my lewe rig, waar ek betrokke moet wees, hoe ek my talente, my voorsiening, my finansies moet bestuur. U weet beter en dan so te lewe dat ek nie 5 minute later weer probeer eienaarskap vat en weer probeer oorneem nie. C.S. Lewis het by geleentheid gesê, humility is not thinking less of yourself. Maar soos ek nou gesê het, but start thinking of yourself less. Sien, nederigheid is 'n houding van oorgawe. Dis om te leef sonder die voortdurende behoefte om uitkomste te beheer. Hoeveel keer hoor ons mense sê, ek doen nie iets as dit nie inpas by my prentjie nie. Hallo? Want almal van ons het 'n prentjie. Maar kan ons vanmôre erken dat ons prentjie nie noodwendig die regte prentjie is nie? En dat die Here vir jou en my 'n ander prentjie het? En dat nederigheid dan beteken om by sy voete te sit en nie te bestuur en nie te beplan nie, maar net by sy voete te sit en sy prentjie vir ons lewe te kry en net daai prentjie te leef. Kom ek sê vanmôre, ouens, ek dink die veiligste en lekkerste plek om te leef is om te verstaan, ek is 'n pion op die bord van die lewe. En ek hoef nie die koningin te probeer wees nie. Want as pion in sy hande het ek soveel meer kapasiteit as enige ander plek. Want ek weet wie ek is. Ek is die pion. Jy is dalk die perd of die biskop of wat ook al. Maar jy word nie vir my 'n bedreiging nie, want ek's in die hand van dieselfde een wat die skaakbord beheer. Dit is die beste plek om van te leef. Dis 'n houding van oorgawe. Dis 'n lewe waar ek kies en weet, ek hoef nie mense te beïndruk nie. Ek hoef nie die prentjie van my lewe of die beeld wat mense het te probeer beskerm nie. Julle het my dit al hoor sê en ek sê dit weer. As mense kies om nie van my te hou nie, dis hulle verlies. En ek sê dit nie vanmôre van 'n spasie van arrogansie nie. Ek sê dit van 'n spasie van wie ek weet ek is in hom. En dat ek nie so sleg is soos wat die koerante eintlik sê ek is nie. Iemand het net 'n storie gelees en nou hulle en ek sê dit nou maar ligtelik. Maar is om te lewe van 'n afhanklikheid van die Here.
om te kies bo selfgenoegsaamheid. Maar jy sien, as ek dit vanmôre so kan uitdruk, ons lewe onder die druk van kultuur, hierdie dier van kultuur, hierdie kultuur wat voortdurend om ons is en ons probeer vorm. Dit leer ons om gemak na te jaag. Dink maar net vandag, jy kan vanmôre hier uitstap. Inteendeel, jy kan terwyl ons in die diens is, jou middagete bestel. En hulle kan hom by jou huis aflewer sonder dat jy beweeg. Jy kan vandag enige iets bestel en hulle sal dit by jou huis aflewer. Takealot en al hierdie plekke, al hierdie karretjies, hulle ry 24 ure 'n dag. Daar's nou nuwe yskas tegnologie, ek weet nie of julle dit al gesien het nie. Hierdie groot yskas met 'n rekenaar ingebou. Jy programmeer hom nou met die goed wat jy gewoonlik koop. Ek weet nie hoe werk hy, of dit op gewig werk in die yskas nie, ek weet nie, ek wil nog 'n bietjie oplees. Maar sodra jou melk klaar raak, jy hoef dit nie eens te bestel nie, hy bestel dit namens jou. So jou yskas kom agter, jou komkommer is klaar. Ja, ouens, waarheen gaan die wêreld? Daar gaan mense wees binnekort wat glad nie meer in 'n winkelsentrum in gaan nie. Want alles word by die huis afgelewer. Yskas, die Coca-Cola is klaar, bestel die Coke. En jy kom net by die huis en iemand het vir jou Coca-Cola afgelewer. Party mense dink, "Jessie, dis great." Weereens, vat ons na 'n plek toe van gemak. Haarkappers kom na jou huis toe. Mense tel jou hondjies by jou huis op. En dis gemaklik, dis lekker. Maar wat maak dit? Dit isoleer ons. Dit maak dat ons nie uitkom en omgang het met mense nie en vriendskappe bou en die persoon wat agter die rekenaar staan 'n goeiemôre van jou en my kry en 'n glimlag en ons kikker hulle dag op nie. Nou word ons 24 uur gekluister in ons huis want ons is gemaklik. En dan kom ons later op die punt dat as daai karretjie nou nie binne 2 minute daar is nie, dan raak ons nou ook eers moeilik, nê? Hoekom? Want dit vat ons na 'n plek toe waar ons wil beheer hê, selfbevordering hê. Die wêreld sê, bou jou platform, bou jou gemeenskap, bou jou Instagram followers en al hierdie goed, sodat jy die prentjies wat jy op sosiale media kan sit, 'n geldmaak storie kan maak. Julle het dit al gesien? Mense maak hierdie 30 sekonde reels. Is dit 'n reel? Ek weet nie wat se Engelse woord. Video greepietjie. En hulle maak ongelooflik baie geld. En dis 'n industrie gebou op mense wat beter wil voel oor hulle self. Hulle skep hierdie filter wat ons na kyk en inkoop om beter te voel. Ons dink dit gee vir ons 'n vorm van vrede, van beheer. Maar die oproep van Openbaring 18 vers 4 is duidelik. Ek het 'n ander stem uit die hemel hoor sê, gaan uit haar uit, my volk, sodat julle nie gemeenskap met haar sondes mag hê en van haar pla ontvang nie. Wat sê die skrif? Ek en jy lewe van 'n ander fondasie. Ons lewe nie van die narratief van die wêreld nie. Ons lewe nie volgens dit wat die wêreld sê ons is nie. Ons probeer nie iets anders word nie, want ons is al reeds gemaak in sy beeld en sy verklaring is al reeds oor jou en my gemaak. Kan ons vanmôre kies om vanuit daai verklaring te leef? Jy sien, nederigheid kom en weerstaan hierdie stelsel. Nederigheid kom vanmôre en kies om op die Here te vertrou. Nou wil ek dit vanmôre weer sê, wanneer ek en jy kies om op die Here te vertrou, beteken nie alles val in hierdie legkaart van die lewe perfek reg nie. Dit beteken nie skielik is die uitdagings minder nie. Skielik beteken dit nie ek het dieselfde vrese meer of dieselfde probleme nie. Nee, dis nie wat dit sê nie. Nederigheid kies net om van die probleme al weg te kyk en te dink ek moet alles self probeer uitsorteer en ek verstaan die Here is saam met my in hierdie storm. In die middel van die oog van hierdie storm is hy met my. Ek kies om van 'n postuur te leef waar ek nie alles self probeer beveilig nie,
maar vanmôre te weet, ek is veilig in sy hand. En dat die veiligheid in sy hand dalk anders lyk as die prentjie wat ek gedink het. Van julle wat in dieselfde kategorie of era is wat my pa ingeleef het. Ek onthou my pa het vir hom sulke doelwitte gestel, en dit was nogal 'n ding in hulle tyd. Op 10 jaar het hulle lang dienstoekenning gekry by die werk, en dan op 15 jaar, 20, 25, en as jy 'n besondere tyd gehad het, aan die einde van die tyd wanneer jy aftree, dan kry jy nou 'n horlosie by die werk, en hy's gegraveer en al hierdie goed, en my pa het al daai goed gekry, maar hy het altyd vir my gesê, toe hy jonger was, op 30 gaan ek hierdie kar ry, op 40 gaan ek hierdie kar ry, en wanneer ek aftree die dag, gaan ek vir my 'n Mercedes-Benz koop. Hulle het hierdie tipe goeders gehad. En ek het hom eendag gevra, maar jou kar mekeer niks nie, hoekom gaan jy die Mercedes nou koop? Ek probeer nou maar net uitfigure hoekom. En hy sê nee, want dis wat ons doen. Wanneer ons by daai plek kom, die grootte van jou kar bepaal in die gesigsbeeld van die mense hoe groot jou pensioen is. En ek sê toe vir my pa, maar sê jy nie eerder kies om oor see te gaan nie, of bietjie die wêreld te gaan beleef nie, of, en ek sien terwyl ek dit vir hom sê, dis nog nooit iets wat hy aan gedink het nie, want die kultuur sê. As ek en jy kyk na Jesus se weg van nederigheid, dan sien ons in 2 Filippense wat ons gelees het, die voorbeeld van hoe hy geleef het. Hy het gekies om homself niks te maak nie. Hy het die gestalte van 'n dienskneg aangeneem. In praktiese terme vandag, as ek en jy nou gegroei het in ons werk, en ons het nou die voorreg om 'n hoekkantoor te hê, beteken dit almal in die kantoor moet vir jou en my koffie bring? Beteken dit nou, ek tel nie meer papier in die kantoor op nie? Beteken dit nou, ek het 'n parkering met my naam op, en waag dit om op my parkering te stop, want ek het nou al 'n bietjie gevorder in die lewe. Die koning van die konings kom op die rug van 'n donkie in die stad ingery. Die koning van die konings kies om mense wat ver in Kalahari plakkies gestap het. Julle sal weet, as jy nie so nou en dan 'n bietjie my kouta poeier op jou leersandale gooi nie, en dis warm soos dit hier is, dan is daar die gevaar dat daardie leerskoentjies 'n klankie kan kry. Hierdie ouens het net so geloop. Christus kom en hy trek hulle skoene uit en hy was hulle voete. Die koning van die konings kom op 'n plek van nederigheid waar hy weet en leef van die postuur, dit gaan nie oor my nie. Al het ek die grootste pos, al het ek die belangrikste titel, ek lewe 'n postuur van nederigheid. Ek is aangestel om te dien. Hoeveel van ons sal, as ons by die werk is en die direkteur kom na jou kantoor toe en hy bring vir jou 'n koppie koffie, hoeveel van ons sal dink, gaan ek nou gevra word om my tassie te pak en dit is die laaste rituele voor ek afgedank word? Want ons verwag dit nie. Wat kan ek en jy dink, hoe beïnvloed ons gemeenskap as ons hierdie postuur van nederigheid begin leef, hierdie gestalte van 'n dienskneg aanneem? Verder gaan Christus en hy verneder homself so tot die dood toe aan 'n kruis. Die skrif sê, daar was geen groter vernederende manier om te sterf as aan om 'n kruis gehang te word nie. Jesus het anders geleef. Hy het die hiërargie teleurgestel. Hy het menslike ideologieë teengestaan. Wanneer die belangrike mense hom wou sien, was hy nie beskikbaar nie. Hy het saam met die sondaars, die tollenaars, die mense wat ons vandag sal sê, ons as kerk moet hulle vermy. Dis met wie Jesus uitgehang het. Want hy het verstaan, die gebroke mense het nederigheid, aanvaarding en liefde nodig.
Hy het menslike beperkings aanvaar en hy het gedien sonder om erkenning te soek. Andrew Murray het by geleentheid gesê, humility is the displacement of self by the enthronement of God. Jy sien, ware nederigheid vloei vanmôre uit jou en my uit, wanneer ons 'n veilige identiteit het. Jesus het nie na goedkeuring gestreef nie. Hy het uit goedkeuring geleef. Ek wil hê ons moet hoor vanmôre, hy het nie geleef om goedkeuring te ontvang nie. Hy het geleef vanuit sy Vader se goedkeuring. En ek wil jou vra, as ek en jy dit vanmôre verstaan, hoe leef ons anders? Ek en jy hoef net te kyk na hoe ons kinders leef. Ons kinders leef vanuit ons goedkeuring. Ons kinders kan niks doen wat hulle ooit kan skei van ons liefde nie. Niks nie. Maak nie saak hoe teleurgesteld ons soms kan wees nie. Hy bly ons kind en hulle weet baie goed hoe om vanuit daai waarheid uit te leef. Want baie keer hoor jy, en onderwyseresse en onderwysers sal kan getuig, hoeveel keer kinders kom en wanneer hulle vir hulle iets sê, my pa en ma sê iets anders. En my pa en ma is altyd reg. Hoekom sal hulle opstaan teen 'n ouer persoon en so iets sê? Want hulle verstaan, die goedkeuring van daai persoon is nie so belangrik nie. Want ek het al reeds die goedkeuring van my ma en pa. Ek het dit al reeds. Ek en jy leef vanuit sy goedkeuring uit. Toe Jesus gedoop is, het die hemel oopgegaan en 'n stem het uitgebasuin, dit is my geliefde seun in wie ek welbehae het. Daai uitspraak het Jesus gemandateer en bekragtig vir dit wat voorgelê het. Die dag toe ek en jy ons lewe herbelyn, verenig met die waarheid van wat Christus vir ons gedoen het, het hy oor jou en my daai selfde uitspraak gemaak. Jy is my geliefde seun en dogter in wie ek welbehae het. Nog voor Jesus enigiets kon doen, het hy al reeds goedkeuring gehad. Nog voor ek en jy enigiets gedoen het, 'n spikkel was in ons ouers se oë, het ons al reeds sy goedkeuring en welbehae gehad. Dis die postuur waar ek en jy vanaf leef. Dit vloei vanuit ons identiteit uit. Jy sien, ons moet hierdie waarheid omarm en kies om dit te leef. Ten spyte van ons beperkings, ten spyte van ons swakhede, ten spyte van die foute of die mislukkings wat al in ons lewens was. Jy sien, ons lewe en word herinner aan die waarheid, ons is nie God nie. Ons is nie in beheer nie, maar ons is diep afhanklik. Ons kry ons krag en vermoëns by hom. 2 Korintiërs 12 vers 9 en ek is amper klaar, sê die volgende, en hy het vir my gesê, my genade, sy genade, is vir jou genoeg. Hoekom? Want my krag word in ons swakheid, in jou en my swakheid volbring. Baie liewer sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. Henry Nouwen het gesê, the greatest illusion of Christianity or leadership is to think that man can be led out of the desert by someone who's never been there. Jy sien, jou en my uitdagings, jou en my storie, is 'n storie wat ander mense kan lees. Wanneer ons vanmôre as Doxeday jou sê, ons is 'n familie op missie, om ons gemeenskap te verander na 'n plek waar sy koninkryk kan heers en regeer. Hoe vertel ons iemand van vergifnis as ons nog nooit vergewe het nie? Hoe vertel ons iemand hoe dit voel om in 'n woestyn te wees as ons nog nooit daar was nie? Jy sien, jou en my lewe en die dinge waardeur ons gaan, gee ons storie karakter. En party van ons stories is 'n liefdesverhaal. Party van ons stories is 'n thriller. Party van ons stories is 'n
aksievol belaaide geleentheid. Maar elke storie het meriete in die storie, die holistiese vertelling van verhale. En die Here kies jou en my om ons storie te gebruik, om mense se lewens te verander en te beïnvloed. Maar dit kan net gebeur as ons erkenning gee aan ons storie en ons afhanklikheid aan vasmaak aan hom en wie hy is. Jy sien, om nee te kan sê vir hierdie filter van die wêreld, kan 'n daad van geloof wees. Om op 'n plek te kom waar ek rus in hom. En vir ons is rus 'n uitdaging, want ons is in hierdie gejaagdheid van die wêreld dat ons skuldig voel wanneer ons asemhaal. Maar om net op 'n plek te kom en te sê, ten spyte wat ek doen en waar ek is, ek vind rus in hom. Ek herlaai by hom. Ek lees sy woord. Ek spandeer tyd in hierdie familieopset vanmôre in die kerk, in my Bybelstudie en my gebedstyd, om los te kan wees en hom te kan sien en hom te kan aanbid. Om nie te lewe van 'n angsbelaaide spasie nie, maar om 'n ander gees te dra. Om nie te probeer dink ek moet altyd wen en elke ding in my lewe so beheer dat dit die mense om my so klaar maak nie. Met hierdie stelling wil ek klaarmaak. Richard Foster het gesê, "The freedom from yourself takes you to a place of compassion for others." Jy sien, wanneer ons so gefokus is op onsself, sien ons nie wat om ons is nie. Is ons geskok wanneer ons hoor van uitdagings van mense wat by ons en in ons omgewing is. Nederigheid vat die fokus weg en sit die fokus waar dit moet wees. En ek wil jou nooi om vir 'n oomblik saam met my jou oë te sluit. En net vir 'n oomblik stil te wees voor die Here. En wanneer ons vanmôre hierdie reeks afsluit, wil ek jou vra, is daar dalk nog iets waaraan jy vanmôre vashou? Is daar nog hierdie aangewese filter wat jy moet neerlê? Ek wil jou vanmôre vra, wat probeer jy beheer? Wat probeer jy ten alle koste vashou? Dan wil ek jou vanmôre nooi om dit voor die Here se voete te kom neerlê. Om vanmôre te kies om 'n Maria gesindheid te hê, nie 'n Martha gesindheid wat net werk en besig wees nie, maar om vir 'n oomblik stil te word en vanmôre dit te kom neerlê en beheer oor te gee en te leef van hierdie nederige gesindheid. En ek wil jou vanmôre in 'n gebed lei. En as dit jy is vanmôre, kan jy hierdie woorde herhaal in jou gedagtes. Jy hoef dit nie saam met my hardop te sê nie, maar vanmôre erns te maak met hierdie saak en te sê, Here, ek wil hierdie filters neerlê en ek wil lewe van 'n plek af waar ek erken U is my Vader en my Here. So julle kan hierdie saam met my in julle gedagtes bid. Here, ek gee my behoefte om te beheer en in alles reg te wees oor. Ek gee my strewe oor. Here, leer my vanmôre om U te vertrou. Laat ek lewe en verstaan, U genade is vir my genoeg. En laat dit my lewenspostuur vorm. Mag ek lewe van 'n plek van nederigheid. En mag ek leef dat ek nie net na myself kyk, maar ander om my raak sien. En ek eer U daarvoor in Jesus naam.